Hallo, ek is Helen. Wat as ek vir jou sê dat jy nie 'n groot salaris, 'n lotterywenner of 'n genie hoef te wees om welvaart te skep nie? Die meeste mense glo welvaart behoort aan ander mense. Die waarheid is dat welvaart 'n proses is, 'n leer, een trap op 'n slag. In hierdie videoserie gaan ek jou wys hoe enige gewone persoon 'n persoonlike welvaartsplan kan begin bou deur slim gewoontes te ontwikkel en die krag van 'n familiekoöperasie te gebruik. Kom ons begin by die eerste 5 trappies. Trap 1: Ontsluit jou brein. Jy het waarskynlik 'n welvaartslot in jou brein. Van kindsbeen af het jy boodskappe oor geld ontvang. Miskien het jy gehoor: "Ons mense word nooit ryk nie. Ryk mense is gelukkig net omdat hulle geluk gehad het. Jy moet maar sukkel in die lewe." Hierdie oortuigings beïnvloed jou steeds. Begin daarom elke oggend jou ideale finansiële toekoms visualiseer. Nie fantasieë nie, werklike doelwitte. Visualiseer skuld wat afbetaal word, 'n noodfonds wat groei, 'n belegging wat opbou. Jou brein begin dan geleenthede raak sien wat dit voorheen geïgnoreer het. Moet nie jouself vergelyk nie. Een van die grootste vernietigers van welvaart is vergelyking. Wanneer ander mense met hul motors, vakansies en uitgawes spog, onthou, baie mense lyk ryk. Min mense is werklik welvarend. Welvaart word gebou deur wat jy behou, nie deur wat jy vertoon nie. Trap 2. Ken jou geldvloei. Hou rekord van elke sent. Ja, elke sent. Wanneer jy alles begin neerskryf, sien jy patrone. Jy ontdek lekkasies, klein uitgawes wat stilweg jou toekoms steel. Bewustheid is die begin van beheer. Trap 3. Ken jou tyd. Welvaart gaan nie net oor geld nie, dit gaan oor tyd. As jy 3 ure per dag op jou foon spandeer, verloor jy meer as 20 uur per week. Dink net wat jy in daardie tyd kon leer. 'n Vaardigheid, 'n besigheid, 'n inkomstestroom. Selfs 1 uur per dag kan jou lewe verander. Trap 4. Bespaar op die groot 3. Kyk na behuising, vervoer, kos. Dit neem meestal die grootste deel van jou inkomste. Die familiekoöperasie help families om hierdie koste te verlaag deur gedeelde oplossings en gesamentlike onderhandeling. Elke rand wat gespaar word, word die toekomstige kapitaal. Trap 5. Skep jou noodfonds. Voordat jy welvaart bou, bou veiligheid. 'n Noodfonds beskerm jou teen skuld. Dit beskerm jou plan. Dit gee jou gemoedsrus. Wanneer 'n krisis opduik, hoef jy nie desperaat duur lenings aan te gaan nie. En dan gebeur iets interessant. Jou brein beweeg van oorlewingsmodus na geleentheidsmodus. Nou begin jy soos 'n welvaartbouer dink. In die volgende video kyk ons na die gewoontes wat die verskil maak tussen mense wat finansieel stil staan en mense wat momentum bou. Ek sien jou daar.